Ons het vir die relevantiewet gestem. Eindelijk het ons. Ons het vir die relevantiewet gestem. En die huis sê... Die huis sê die wet is nie relevant nie. Nee. Hulle sê nee. Yes! Weer ons! Yes! Dit is brand, man. Dat is een Bring hom in. Goor is die bal, kom aan! Dat is baie voetvraag in die ene. Dit is amper asof iemand een fetish. Kan ek orde kry asjeblief op 'n motie van stil bly? Sorry. Op protokol observed? Sorry, man. Dit is nie voet om op te staan. En meneer, ons praat van Oscar. Kan nie daai fat nie. Hey, kan ek orde kry? Goeie genade. Foot in mouth. Afbare Wesley, kan jy asseblief jou vinger op jou lip sit? Op 'n motie van stil bly kan jy dit hou. Brrr, wintersvoete. Kan jy onmiddellik om verskoning vra aan die huis? Ek vra om verskoning aan die hele huis, dat ek al hierdie toonaangewende grappies kom aan. Se voet, man. En nou is het tyd om 'n wet neer te lê. Nou, ons gewaardeerde regeringslede gaan 'n wet voor lê. En oppositie, julle sal dan nou moet stem of julle saamstem of teen hulle stem. Ons sal dan 'n kort debat hê voordat ons sal stem. Te veel stemme. Ek gaan een van hulle uithaal. Kan ek dit weer doen asseblief? En dan gaan ons stem. Nou, die wet vir ons vandag is die wet vir debat vandag is wat beteken die idiom? Geld wat stom is, maak reg wat krom is. Dit beteken. Dit beteken jy moet nie jou belasting verklaar as jy dwelms koop nie. Dit is presies wat ek wou sê. Maar Wesley. Geld wat stom is, is 'n muntstuk. So dit beteken, moenie dwelms koop met muntstukke nie, want dan gaan jy gereg word. Nee, gaan ek oorstem, dis verkeerd. Ons is oortuig. Dat geld wat krom is, is definitief nie regheid nie. Absoluut. So in daai opsig moet mens met regheid geld... Meneer dat ons regheid en krom goed wil diskrimineer teen enige regheid. Nee, nie tussen regheid en krom, maar dat jy die regheid paadjie stap tot jou kromgheid. Ja, en jy moet nie uitspatiglik daaroor spog nie. Jy moet dit stil hou, jy moet stom bly daaroor. Stom geld. Die antwoord is, 'n mens kan baie met geld doen. Is dit dollars of rande? Precies, balletangie doen jy precies. Bitcoin. Hoe sal 'n mens Alaskan roomys maak? Met ys. Ja! So, ek gaan die punt gee aan die lede van die regering, want dit is met takbok vet en met ropolie en een handvol bessies en vars sneeu. So jy het nou gesê met ys, so ek gaan dit vir jou gee. Ja, dit is 'n bietjie vereenvoudig, want daar was ropolie en dinge nou ook nog by, nie net ys nie. Dit is 'n huisgenoot resepteboek wat jy moet hê om die ding te maak. Ek bedoel, dit is dan baie maklik vir 'n punt. Enig iemand kan dit maak en dan kom al die ander ingredients. Met Niels van Jaarsveld op die voorblad. Ja, dit is 'n Niels van Jaarsveld resepteboek. Ek gaan dit oorstem, ek gaan nog steeds die punt vir hulle gee, so ek is jammer julle voel sleg daaroor, hoor. Kom, sloop uit. Ek kon gesê geel ys. Ek het net gesê ys, okay?